Hallo en welkom hier so by Farmspace. Right. Ons het sommer vir julle vinnige stalletjie opgeslaat hier op Nampo voor die tyd. So ek en JC praat gevinnig 'n bietjie oor hulle 353 saag. Ons luister gou hierso, dit is een van daai elke plaas wat so eenetjie nodig. Ons luister. JC, you like it? Welkom op Nampo. Baie dankie. Dit is vroeg, maar toets dit maar. Ons is so effens vroeg, maar as julle gewonder het, hoe lyk dit voor die tyd? Die gras is mooi gesny en die dinge gaan hardloop. Ja. Alright, luister jy het jou 353 saag hier so, verduidelik my gou 'n bietjie meer van hierdie oukie. Yes, ja, wat ek nou net vandag vir jou bewys is dis ons 353 kettingsaag. Hy val in die 50cc klas. Ons het hom onlangs begin inbring. Die saag doen regtig baie goed. Ons het nou 2 weke opleiding gehad in daarby se daar aan Pietermaritzburg wat ons vir 5 dae lank bome gesny het. Dit is 'n kommersiële saag, die saag doen regtig die werk. Wat ek wil weet is by jou nou net, jy sê 50cc klas, né? Nee? My kop altyd 50cc is daai ding wat ek op skool gery het, daai 50cc motorbike, né? Nee? En nou het jy 40, 50, 60cc of hoe werk daai klas besigheid? Wat ek het 'n bietjie kan begryp want in my kop 'n kettingsaag is 'n kettingsaag, hy sê hom en hy sny. Ja, kyk, dit is waar die groot ding oor gaan, dis oor die kilowatt en die cc. So jy kry van 'n 20cc kettingsaag af tot by 120cc ketting. Ja. So jy gaan obviously die saag kies wat vir jou die werk gaan doen. Jy gaan nie die entry level saag koop en dan dink jy gaan vier mak oudie al dag kan sny nie. Hy is die goedkoopste en dis nie waarvoor hy gebou is nie. So hierin val reg in die prysklas van die kommersiële beginpunte. Wat hom so lekker maak of weet wat hom so goed maak is, hy het 'n 325 ketting op. Wat dit beteken ek wil net sê, okay, ek praat nie ketting nie, praat met my. Ja. So dis 'n baie smaller ketting as die gewone ketting, kom ek sê die 3/8 wat op jou 61 is, ja. Wat bietjie breër is. So hierin is 1.3. As ek nou reg is, ja, is 1.3, 1.5, ekskuus. So wat dit beteken is hy's baie smaller, so hy sny baie vinniger deur die hout. En ons het dit regtig toe ons dit gedoen het met daai pine dennebome in Sadara, die saag het regtig het ons verbaas. Die kilowatt is 2.4 kilowatt. Ja. So weet die ou die plaasboere wat trekkers en daai goed ken, hulle wil kilowatte weet. Exactly. So nuwe generasie saag, hy is so 20% ligter op petrol as jy nou vergelyk met ons topverkoper wat die 61 is. Almal ken 'n 61. Daai dis 'n saag wat die heel beste verkoop in nie net in Suid-Afrika nie oral. Mense kan nie dood en ja. Ek meen op 'n van die dag jy sit met die parte oral en gepraat van dit jy het parte vir die ding as daar iets gebeur. Ons het ja. Hy's ook ligter as die 61. So die ouens begin hom verkies bo bo ons 61. Ja, maar hy's regtig swaar hè. Nee. En is net omdat hy makliker is om mee te werk. Ja, wat nog lekker is van hom, die ouens wat nou die 61, ek vergelyk hom nou maar met die 61, ja. Dat hy val net onder die 61 se klas. Op die 61 sit jou chain adjustment skroefie sit hier aan die binnekant. Jy ja. Sal weet hoe moeilik is. Dis nie gemaklik nie. Hierdie is baie makliker. Jy skiet hom, jy stel hom en daar kan jy aangaan. Ander goeie voordeel van hom is ook jy het nie meer 'n spanner nodig of 'n skroewedraaier nodig nie. Jy kan jou kombi tool vat, jy klik hierdie oop en jou doppie kom af. Jy kan jou airfilter skoon maak. Sien, daai is baie baie cool. En op daai punt belangrik om jou saag te diens. Ja. Maak seker hy ding dan gaan hy hou. Nou sê gou vir my, waar sal ons nou tipies hierdie ding gebruik of is dit een van daai as ek 'n kettingsaag op 'n plaas soek of ek soek 'n algemene kettingsaag, boom, daar's hy. Ja. Ek sou sê begin met hierdie kettingsaag vir plaasgebruik. Dit is 'n saag wat die heel dag kan werk. Hy kan 8 ure 'n dag werk. Daar is van hulle in die bosbou in onder in die Kaap en die Wes-Kaap, hulle doen regtig baie goed. So werk hulle net 8 ure op 'n dag. Jy weet mos maar. Fisiese snytyd. So, nee, ek sal sê as dit jou eerste saak is om te begin, koop hierdie een of as jy net by jou huis gaan wees, moenie altyd gaan vir die goedkoper saag nie. Dit is nie want daar gaan 'n boom by omval of daar gaan 'n stadium kom wat jy groot dik takke wil sny en dan het jy die regte gereedskap vir dit. Kan jy hom sommer deur trek? Ja. 100 JC, baie baie dankie. Dankie. Right, so dit is JC van Husqvarna hier van pri Nampo af. Bietjie voor die tyd. So ja, kyk uit, ons het nog 1 of 2 van hierdie goedjies wat kom. Dis hier van Farmspace af tot volgende keer. Groete.